Ons check, ek weet my microphone is nou nie baie great nie, maar ek dog try maar sommer gou slank hierdie ouetjie. Okay, so kom ons begin met coordinate geometry en hierdie een gaan sommer net wees wat is al die basiese reëls wat ons hoef te ken. Okay, so eerstens moet ons weet wat is die straight line equation. Right, so dit is ons nou y equals mx plus c. En dan moet ons weet hoe om m te calculate. Right, so m, die gradient, dit is change in y values divided by change in x values. Right, so y2 minus y1 over x2 minus x1. So daai goed ken ons al klaar van ons gewone straight line af. Dan wat ons verder moet weet is, ons moet weet om die distance tussen twee punte te kry. So kom ons sê distance between A and B. So dit is gewoonlik sommer net so geskryf, AB. Okay, dit kom van Pythagoras af en ons gaan nou sien waar, of kom ons doen dit sommer dadelik. Okay, so as ons hierso nou 'n graaf het, x en y, en ons het twee punte. So kom ons sê ons hierdie punt daarso en ons het daai punt. Okay, dan wil die vraag vir ons wat is hierdie distance. So kom ons sê dis A en dis B. Okay, so A is 0, 0. B is, kom ons sê 3, 4. En dan moet ons hierdie distance tussen A en B kry. Okay, so hoe sal ons dit doen? Wel, wat ons kan doen, ons kan Pythagoras gebruik. Right? Ons kan imagine dit is 'n straight line daar, en dan maak hierdie nou 'n 90-degree angle. So, dan om die hypotenuse te kry, het ons mos nou hierdie distance squared plus hierdie distance squared. Okay, en hierdie gaan nou wees hierdie y value minus hierdie y value. Right, om hierdie distance te kry. So dit gaan wees 4 minus 0. En hierdie distance gaan wees, kom ons maak dit sommer hier onder. Hierdie distance gaan wees hierdie x value minus daai x value. So dit gaan wees 3, is hierdie x value, minus 0 daai x value. Right, en hoe sal ons Pythagoras dan doen? Ons gaan sê dan AB squared is gelyk aan 4 minus 0 squared plus 3 minus 0 squared. Right? So, dan om AB te kry, gaan ons net sê AB is gelyk aan die square root van daai hele ding. Van 4 minus 0 squared plus 3 minus 0 squared. En dit is presies wat ons formule hier is. Right, so dis maar net waarvan af hy kom. So hierso het ons vir die distance AB, het ons x2 minus x1 squared plus y2 minus y1 squared. Right, so dis is ons distance formula. Dan moet ons midpoint formula ook ken. So ons midpoint, dit skryf ons gewoonlik as ons as 'n lekker M, midpoint between A and B, midpoint of AB. Okay, so die midpoint, obviously is 'n punt, so hy het twee coördinates, hy het x en y. So vir die x, gaan ons sê dis halfpad tussen die twee x values, so dis die average van die x values. Right, so x1 plus x2 over 2, dit geef ons die x deel van die coördinate, en y1 plus y2 over 2. Dit geef ons die y deel van die coördinate. Alright, so dis pretty much die formulas wat ons moet ken. Dan moet ons, wat ons ook moet weet, is wat beteken dat as lyne parallel is. Right, so parallel lines, wat dit weet ons, is wanneer die gradient van die een gelyk is aan die gradient van die ander lyn. So gradient van lyn 1 is gelyk aan gradient van lyn 2, dan het ons parallel lines. En perpendicular lines, so dit is wanneer hulle 90 degrees maak. Perpendicular lines, dit weet ons is wanneer die gradient van die een lyn maal die gradient van die ander lyn gelyk is aan -1.
Alright, so hierso is net die basic intro van al die reëls wat ons moet ken. En dan sal ons in die volgende een kyk na 'n paar examples van elkeen van hierdie. Okay, good.